is so lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, welkom terug by Klara Klets. Kom ons kyk vandag na nog 'n leesteken, die dubbelpunt. Het jy geweet hoe lyk die dubbelpunt? So lyk hy. Dit is 2 punte bo op mekaar. Nou wanneer gebruik ons die dubbelpunt? Kom ons kyk. Wanneer ons 'n lys van dinge wat genoem moet word, aandui. Byvoorbeeld, onthou jou swemklere, handdoek, sonroom en eetgoed. Die dubbelpunt word ook gebruik vir woorde wat in die direkte rede aangehaal word. Dit is wanneer ons woorde skryf wat direk uit 'n persoon se mond uitgekom het. Byvoorbeeld, die tannie sê, Klara, jy het 'n pragtige rooi fiets. Die dubbelpunt kom ook voor 'n verduideliking wat na 'n sin verwag word. Byvoorbeeld, dit sê uitdruklik, almal moet by die huis bly. Die dubbelpunt word ook gebruik wanneer tyd aangedui word. Sien die voorbeeld. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets.